is so te kere want ek speel met die honde. Is ek nie allowed om met die honde te speel nie. Maar Rafini en die Pebbles sal ook uit 'n bietjie fetch speel. Okay? Drama. Is die lewe so erg? Genade! Is jy klaar? Voel jy nou beter? Jy moet net sê ja maar, ek is... Okay, dankie nie. Ek moet jou Finnie se favorite toy wys. Ek sien jy sien hom. Is 'n koei. Hy maak... Moet hom nie breek nie, Kai. Doen vir 'n squawk. Hou vas. Ja, Finnie soek hom. Sy wil jy met hom van gooi. Gaan vir Finnie. Moet hom nie breek nie. Sy gaan nie... Dis hy! Pragtig, pragtig!